Dis 6:00 Saterdagoggend en is tyd om te vertrek Ooskaap toe. Ons gaan die benten doen en ons gaan reg rondom Lesotho toer. Die kar is redelik vol geplaai. Daktent is op daarbo. En oral waar daar 'n gaatjie is, is daar iets in. Sien julle nou weer. Dis Boris Monger kaas plaas. Ons gaan 'n bietjie kaas proe. So dit is beautiful, so rustige plekkie. Hier's 'n gastehuis ook. Die groentetuintjie met kruie in en so 'n bietjie vrugtebome by Boris Monger is so cute. Jy moet deur die tuintjie loop om by die restaurant uit te kom. En dit is net goed vir jou siel om hier te stop. Die restaurant area het 'n buite sitplek en bedien redelik 'n nice kaasplatters. En daar verskyn Clarens op die horison. Dis Clarens dam. Daar's 'n waterval so 1.6 km verder tussen daai koppies daar aan die regterkant. En 'n padblokkade op pad na die kampplek toe. Dis die paadjie na Emden gasteplaas toe. Die kamp by Emden Bass. Ons het gisteraand 'n massiewe Vrystaatse storm hierdeur gehad. En ons flysheets twee paaltjies verloor. So nou maak ons 'n plan om dit reg te maak. Dit is beautiful, die sonskyn vanoggend en alles is besig om droog te word.